Goeiemôre. Goeiemôre, ek groet julle vanoggend in die wonderlike naam van Jesus en dankie weer eens vir die voorreg wat julle my gee om bietjie in God se woord in te gaan en saam met julle te deel. En vanoggend is 'n sekere baie bekende deel van die skrif uit Romeine uit. En ek wil hê julle moet weer eens daarna luister, want op hierdie Vadersdag en ek bid en ek glo die Here sal elke een van ons vaders seën op hierdie Vadersdag. Maar ook met wysheid. Want dit is wat die woord van die Here vir ons sê en dis waar ek wil 'n bietjie ingaan om met julle te deel, om te sê, as dit ons fondasie is, dan kan niks ontkeer nie. Dan kan niks ons keer nie. Dan gaan ons dinge doen wat selfs ons as mens gaan dink is onmoontlik. Hoekom? Want die fondasie is reg en die fondasie is jou geloof. Waarin plaas jy jou geloof? En ons as vaders het 'n verantwoordelikheid om vir ons kinders te wys, wat is ons geloof en waarin baseer ons geloof. En dan ook vir ons vrouens, onthou, papas, jy is die verantwoordelikheid om die koning, profeet en priester van jou huis te wees. En te regeer soos Christus oor ons regeer met liefde. En dis hoekom ek lees vandag uit Romeine 10 en is vir my so kosbaar om dit te lees en dit te deel met die ander papas daar buite en eintlik almal. En hy sê so, broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. En onthou, ons het al 'n paar keer gepraat oor die feit dat jy, omdat jy glo in Christus, is jy daai nuwe Israel. En dis vir wie hy praat, hierso Paulus praat en hy bid en hy sê vir sy verlange vir die kinders van God is die volgende. Hy sê, want ek getuig van hulle dat hulle 'n ywer vir God het, maar sonder kennis. En die kennis is nie wêreldse kennis nie. Die kennis is nie om te sê hoeveel grade jy agter jou naam is of hoe slim jy is nie, of die kennis is daai kennis van God, daai kennis wat Adam met Eva geken en uit daai kennis het dit kinders voortgebring. En dit is daai kennis. Wat se kennis van God het jy? Bring dit iets voor. Bring dit lewe voor, of bring dit dood. En dit is daai kennis wat hy verlang dat Israel, wat ek en jy sal hê vandag. En hy sê dat julle daai kennis, dat jy ons sonder daai kennis rondloop. En hy sê, want omdat hulle die geregtigheid van God nie geken nie, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. Sien, en dis waar ons is, nee. Ons maak ons eie ideologie, ons maak ons eie godsdiens, ons maak ons eie idees en gedagtes en ons sê dit is wat reg is. En ek meen, kyk na die wêreld, hè. Wie bepaal wat reg en verkeerd is? Wat is die maatstaf wat hulle daar vir ons stel? En dit is nie meer die geregtigheid van God nie. En onthou, as jy in Christus is, wat sê die woord? Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. En dan is dit die fondasie en dit is die maatstaf waar volgens ons moet lewe, nee. En Paulus kom hier so en hy sê vir ons, as ons nie daai kennis het nie, dan maak ons eie. Dan sê ek is die geregtigheid en ek is die maatstaf waar volgens ons moet lewe. En dan stop ons daar halfpad en ons gaan nie aan om te sê ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus nie. En dan stop ons daar, want ons wil nie Christus in die prentjie inbring, want ons weet, dan is daar 'n ander vlak van lewe, nee. Dan is daar 'n ander vlak van verantwoordelikheid hierso, nee. En hy gaan aan, hy sê vir ons, want dan onderwerp ons onsself nie onder Christus nie. En dis wat ons doen as papas baie keer, nee. Ons sit ons eie maatstaf daar en sê dit is, en dan wil ons regeer met die verkeerde houding. Ons wil ons huishoud regeer met die verkeerde houding. Want ons onderwerp onsself nie onder Christus nie. En dis waar dit begin mos, nee. En sê, want Christus is die einde van die wet tot geregtigheid van elkeen wat glo. Sien, die wet was daar en die wet is volkome in Christus. En ek sê nie ons vat weg die wet nie en sê Christus self het vir sy disippels en vir ons gesê, hy het nie gekom om die wet weg te vat nie, hy het gekom om die wet te vervul en die wet is vervul in
wees lief vir die Here jou God met jou hart, siel, gees, liggaam en verstand en krag en alles wat in jou is. En die tweede is net so belangrik soos die eerste, wees lief vir jou naaste soos jouself. En hy sê hierso weer eens, die einde van die wet tot geregtigheid van elkeen wat glo. Want Moses beskryf die geregtigheid wat uit die wet is. Die mens wat hierdie dinge doen sal daardeur lewe. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit, moenie in jou hart sê nie, wie sal in die hemel opvaar, naamlik Christus af te bring, of wie sal in die afgrond neerdal, naamlik om Christus uit die dode op te bring nie. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Geen ander doktrine nie, nee. Geen ander, ja, maar dan moet jy eers dit doen en daai doen en daai doen nie. Nee, dit is wat die woord van die Here vir ons sê, so eenvoudig soos dit. Jy bely dit met jou mond, jy glo dit in jou hart. Wat glo ons? Dat God hom uit die dode opgewek het. Wie's hom? Jesus Christus. Uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Punt. Daar's nie 'n in hakkies nie, daar's nie 'n en dan moet jy dit en dit doen nie. Dan is jy gered. Dan is jy gered. Want met die hart glo ons tot geregtigheid. En met die mond bely ons sy redding. Ons redding. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo sal nie beskaam word nie, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie, dieselfde Here tog, is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep, want elke een wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hoe kan hulle hom nie aanroep, hoe kan hulle dan hom aanroep, in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo, van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En ek los dit daar, want weet, dit is soveel meer wat hier vir ons deurkom. Dit is soveel meer hierso. Nommer 1, iemand moet dit hoor. Hoekom? Want jy bely dit met jou mond. Waar bely jy dit? Dit help nie jy bely dit hier by die huis nie. Want ja, jy moet elke dag bely voor jy staan voor die spieël en sê, ek is tot alles in staat deur Christus Jesus. Ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Daar is niks wat my kan keer nie. Die planne wat ek het is geseën deur God en daarom sal dit geseënd wees en daarom sal dit nie tot niet gaan nie, nee. Daai dinge bely jy vir jouself voor 'n spieël, maar hierdie wat bely ons hierso in die wêreld daar buite, dit wat ons glo in ons harte. Wat is in ons harte? Die geregtigheid van God, die krag van God, die koninkryk van God is binne in my. En dit is daai wat ek in die wêreld gaan bely daar buite om te sê ek is gered. Ek is gered. Ek is 'n seun of 'n dogter van God. Ek is, hoekom? Want ek bely dit met my mond en as ons dit begin bely, gaan die ander mense wat in ons omgewing is, ons familie, ons vriende, ons werkskollegas, die vreemdeling in die straat, die vreemdeling daar by die winkelsentrum, hulle gaan hoor hoe jy praat, hulle gaan hoor wat jy sê en hulle gaan sê ja, maar ek is nie goed genoeg nie. Dan sê jy is. Want hierso sê dit, daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie, tussen die wat gered is en die wat gered gaan word, tussen die wat al klaar gered is en al klaar dit weet, moet dalk maar net dit hoor weer eens, sodat hulle versterk in hulle siel kan word, om te sê, dankie dat iemand my daaraan herinner het, dat ek nie deur die hele proses hoef te gaan nie, maar dat ons daar is vir mekaar, en dan is ons ook daar om mekaar op te wek, op te bou en te versterk. En dan gaan ons aan om te sê, die wat nog nie gered is nie, die wat glo, en 'n hele klomp ander dinge daar in die wêreld, die wat glo, aan hierdie dinge wat hulle self vir hulle self daar opgebou het, om te sê, ja, maar ek hoef nie aan iets te glo nie, ek hoef nie aan God wat die heelal geskaap het, ek hoef nie aan God wat jou in sy beeld geskaap het te glo nie.
Dit is ons verantwoordelikheid om dan te bely, om te sê, waar wil jy die ewigheid spandeer? Want glo my, die ewigheid is 'n werklikheid, nê? En dit is jy wat daai keuse maak om te sê, ek glo in God die Vader, ek glo in God die Seun, ek glo in God die Heilige Gees. Ek glo hulle is een en hulle is daar vir ons. Ek glo hulle is almal saam en hulle het lewend geword in Jesus Christus en hy is die voorbeeld vir ons. En ek glo in Jesus Christus vandag en ek glo in God wat hom opgewek het. En ek bely dit en daarom is ek gered. En as ek gered is, het ek 'n verantwoordelikheid om daai boodskap oor te dra aan almal wat daar buite is. Want dit is daai geskenk wat God die Vader vir ons gegee het, wat ons moet uitgee. Freely I've received and freely I need to give. En dit is dit wat ons bely met ons mond om te sê, ek glo, ek is gered, ek is 'n kind van my hemelse Vader, my hemelse Papa. En hy seën my met sy lewe, met sy liefde, met sy oorvloed, hy seën my met sy hand van beskerming, hy seën my sodat ek kan wees dit wat hy van my verwag, dit wat hy in sy planne vir my en vir jou het. En is my gebed vir jou vanoggend op hierdie dag, op hierdie wonderlike Sondagoggend. Ek bid die Here sal jou seën, maar ek bid dat jy in jou hart sal begin glo. Dat jy regtig in jou hart sal begin glo en dit wat jy in jou hart glo, sal jy begin bely, sodat jou lewe kan getuig van die goedheid en die guns en die genade van ons hemelse Vader. En ek los jou met dit vandag en ek bid God se seën oor jou lewe, oor jou huwelik, oor jou besigheid, oor die pad wat jy gaan stap in hierdie dag. Mag jy geseënde week hê, mag jy lewe getuig van dit wat jy glo in jou hart. En ons sien dit in die wêreld daar buite, nê. Ons sien dit wat in hulle harte is dit wat uit hulle monde uitkom. En is nie altyd goeie dinge nie, nê. Maar ons het die verantwoordelikheid, maar ons het ook die kans om in mense se lewens in te saai, dit wat in jou hart, dit wat jy in jou hart glo. En luister na jou woorde partykeer, nê. En ek praat met myself ook partykeer, nê, die woorde wat uit my mond uitkom. Maar ek weet, ek het 'n God, ek het 'n Vader in die hemel wat my vergewe het. En ek moet net na hom toe kom en ek sê, Here, ek bely my sondes vandag. Ek vra u vergifnis. Ek dank u dat u die prys vir my betaal het aan die kruis daai dag op Golgotha. En ek dank u dat deur dit is ek gered en deur dit is ek vergewe en deur dit kan ek vandag weer ingaan, vol van u mag, vol van u krag, gevul met die Heilige Gees. En dit is my gebed vir jou vandag, in Jesus naam. Mag jy 'n geseënde week hê, en as jy nodig het, reik uit na ons toe, en ons sal saam met jou bid en saam vir jou intree. Ek groet jou vandag in Jesus naam. Amen.